Dit is baie belangrik dat jy sal weet presies wat uitgebreide notasie is. Dit is 'n tegniek wat ons gebruik om te verduidelik hoe ons tel. Hoe skryf ons getalle, hoe tel ons getalle? Want onthou, rekenaar werk byvoorbeeld nulle en ene. Die ou Babiloniërs het gewerk met 60 simbole in hulle getalle. Ons werk net met 10. Dis hoekom ons noem die desimale getallestelsel. Daardie desi beteken 10. Ons het 0 tot 9, is 10 simbole. Dit is hoe ons ons getalle skryf, dit is hoe ons getalle tel van 0, 1, 2 tot by 9, dan 10, 99 tot by 100 ensovoorts. So die uitgebreide notasie lê 'n fondasie vir baie van jou begrip van getalle. Nou in hierdie teorie les, wanneer ons nou kyk na uitgebreide notasie, gaan ons kyk presies wat dit beteken. Want onthou, jy moet weet van getalwaardes, jy moet weet van plekwaardes, jy moet weet hoe dit gebruik kan word in die laer grade, in optel en aftrek, in maal en in deel, wat jy uitgebreide notasie kan gebruik. Jy gaan uitgebreide notasie nodig hê om getalle te vergelyk. Jy gaan uitgebreide notasie nodig hê om getalle te rangskik. Dis alles vrae wat jy kan verwag om ergens langs die pad te kry. En wanneer jy byvoorbeeld nou in graad 6 en hoër kom, dan werk jy met desimale breuke. Dan gaan die uitgebreide notasie weer 'n keer inkom met 'n ander invalshoek. So jy moet 'n baie goeie fondasie van wat presies is uitgebreide notasie, en dit is wat ons in hierdie teorie les doen. Hier is 'n teorie klas waar ons dan nou praat spesifiek oor hoe werk uitgebreide notasie.